Wat kyk jy, vrou? Gaan daai bok nog vrek maak? Verf, wat het die onskuldige bok nou aan jou gemaak? Hy bokjager, hy tart my. Ja, ek weet ook nog nie jy hoekom sy so ergens oor die ding maak. Sy was nog nooit so van tevore nie. As hy die gevryerij vir jou snaaks is, kan ek jou net sê dat ek geniks daarvan hou nie. So nou is ek te laat om die heining recht te maak, een van die daas die bok adeer. Wat soek hy?